Hallo julle. So ek is Antoni. Ek bied twee programme op Kyk Net Nou aan, naamlik Sing in Harmonie en Uitblinkers. Ek het my meisie en 'n goeie vriend geneem na Thailand om die groot vraag te vra. Ek wil dit so 'n bietjie anders doen en 'n kamptige advertensie vir film van my niggie se aanlyn juwelierswinkel Romeo Foxtrot. In die proses was die groot vraag gevra. Nou ja, ek het hierdie video spesiaal opgeneem sodat ek ander kan inspireer om 'n ekstra myl te loop vir jou geliefde wanneer dit kom by hierdie ongelooflike herinnering. So ja, hier is wat ek gedoen het na 16 ure op die vliegtuig en 3 ure op 'n boot na Phi Eiland. Hallo kykers, ek is Antoni Bougas. Julle ken my van Sing in Harmonie en Uitblinkers op Kyk Net Nou en aan my linkerkant. Ek is Lynet van die Kerk, aanbieder op Uitblinkers se pluspunte. Dis reg en vandag is ons spesiaal hier by die mooie Phi Eiland wat gelees in Thailand so 1.5 se bootry van Phuket. Om spesiaal my eie niggie Romea Bougas se juwele wat sy per hand maak aan jou te demonstreer. Nou Romea het speciaal vir my gevra om hierdie haartjie nou gee vir julle te demonstreer want dit is een van haar top gekoop is. So gaan 'n bietjie vir jou aansit. Ek hoop net doen hom reg, hoor. Maar sy. Soos jy kan sien is dit oulik. En ek het vir boodskappe sommer ingeskryf vandag. Gaan jy vir ons bietjie kyk daar wat is die boodskappe vandag wat jy daar. So kom ons kyk wat die boodskappe is wat vandag geskryf is daar. Daar hierdie dinge. Dis nie advertensie. Dis kom lekker snaak. Oh. Sal jy met my trou? So nou sê amper ek my verloofde, sien jy? Gaan ons hem proberen, ik wonder of hij gaan werken. Kijk of dit gebeurt.